Kom ons maak die Here se woord oop by Johannes 18, in my Bybel bladsy 148 in die Nuwe Testament. Johannes 18 op bladsy 148 in die Nuwe Testament. En dan gaan ek net vir ons die eerste 4 kersies afsit, want dis ons 4de lydensweek, waarby ons vandag kom, en wat ons saam met die Here op sy lydenspad stap. En elke week sit ons 'n ekstra kersie af. As ons Johannes 18 nou gaan lees, wil ek hê julle moet net saam met my na daai prentjie kyk. Sit net vir ons daai boonste lig af, daar agter teen die muur. Nee, teen die muur agter, Clinton, teen die muur daarso. Druk daarso. Hy gaan nou weer regkom. Daar kom die klank ook weer terug. Baie dankie. Kom ons sit so en dan maak ons eers oogies toe. Here, baie dankie vir die voorreg dat ons hier kan saam wees. Baie dankie Here dat U vir ons sorg en vir ons seën en vir ons lei. Dankie dat ons vanmôre vir mekaar kan bid en vir mekaar kan vreugde toewens en seën toewens. En Here, dat ons in mekaar se genade en vreugde kan deel. Maar Here, dan weet ons ook, terwyl ons so bly is en opgewonde is en die genade ervaar en 'n verjaarsdag kan vier, saam met ander ook, is daar ook ander vir hierdie dag nie so vol vreugde en blydskap is nie. En ons bid vir elkeen van hulle, Here, wat swaar kry vandag, wat siek is. So vanmôre in besonder bid, Here, vir Jan Botha, wat predikant was hier by Losberg, met Trudy, wat eergister oorlede is. En ons bid, Here, dat U in hierdie dae vir hom as 'n vriend ook sal toevou met die liefde, en dat U hulle gesin onderskraag en vir hulle lei, en Here, regtig seën en U wil oor hulle laat geskied. Maar Here, wil ons ook dankie sê vir U, vir elkeen, Here, en veral om Dani, wat in die week baie ernstig siek was na 'n hartaanval, en dat dit weer beter gaan en dit goed gaan en die operasie sukses was. En dankie Here, as ons môre saam met Henny en Susan en hulle vreugde kan deel, om hier in die huis te wees, en dat dit goed gaan met haar, en dat sy hierdie dag kan geniet, en dat hierdie dag kan leef en bly wees, en ons haar vreugde kan deel. So bid ons dat U hand uitgestrek sal hou oor elkeen, Here. Bid in besonder ook vir Pieter en Marina, wat op die oomblik op pad see toe is, wat gaan vakansie hou vir die week. Here, na 'n eerste kwartaal hier, en soveel uitdagings wat daar ook vir hulle was, dat U regtig vir hulle veilig lei, en in hierdie week seën, en in hulle harte werk, en in sy gedagtes werk, en dat hulle terugkom, om met toewyding en passie soos altyd U verder ook te dien. Dankie Here, dat dit U is wat vir ons passie gee vir hierdie werk. Dat U is wat ons in die eerste plek geroep het, en wat seën, en wat sorg, en wat elke dag sal bly roep en seën, en die hand oor ons uitgestrek sal hou. Ons bid dat U vanmôre hier by ons sal wees, Here, en dat U elkeen wat hier is, bly maak om hier te wees. En dat ons nie altyd net vorentoe leef of vir 'n ander dag nie, of selfs vir net nou wat ons vanmiddag of môre gaan doen nie, maar dat ons nou wat ons hier is, saam met U sal wees, en dit geniet. Seën ons saam, Here, in Jesus naam. Amen. Jong reg, Waldo? Kom die rekenaar aan. Goed, terwyl hulle hom aansit, kom ons lees hierdie stukkie. Ek wou dit voor die tyd gelees het. Ons gaan vanoggend en vanaand uit Johannes 18 lees. By vanaand se diens ook. En vanoggend lees ons in Johannes 18, hierdie gedeelte hier waar Jesus gevange geneem word staan by die opskrif. Nadat Jesus het gesê het, het hy met sy disippels oor Kedronspruit gegaan. Daar was 'n tuin, en hy en sy disippels het daar ingegaan. Judas, sy verraaier, het ook die plek geken, omdat Jesus en sy disippels dikwels daar gekom het. Judas het toe die afdeling soldate gevat, en die wagte in diens van die priesterhoofde en die fariseërs, en hulle het daar aangekom met lanterns en fakkels en wapens. Omdat Jesus geweet het van alles wat oor hom gaan kom,
Het hy vorentoe gekom en vir hulle gevra, wie soek julle? Jesus van Nasaret antwoord hulle hom. Dit is ek, sê hy toe vir hulle. Judas se verraaier het ook daar by hulle gestaan. Toe Jesus dan vir hulle sê, dit is ek, het hulle teruggedeins en op die grond neergeval. Hy vra hulle toe weer, vir wie soek julle? En hulle sê, Jesus van Nasaret. Toe sê Jesus, ek het vir julle gesê, dit is ek. As julle my soek, laat die mense hier by my dan toe om weg te gaan. So sou vervul word wat hy voorheen gesê het, van die wat u my gegee het, het ek niemand verlore laat gaan nie. Simon Petrus het 'n swaard by hom gehad. Hy ruk dit toe uit, slaan daarmee na die slaaf van die hoofpriester en kap sy regteroor af. Die slaaf se naam was Malchus. Toe sê Jesus vir Petrus, sit die swaard in sy skede terug. Moet ek dan nie die lydensbeker drink wat die Vader vir my gegee het nie? Tot sover. Mag die Here vir ons môre seën uit hierdie gedeelte van sy woord, waaruit ons gaan lees. Kom ons kyk net of hy aankom. Dis amper soos die wedstryd wat se down count is. En gelukkig is dit nie die Bulle se wedstryd wat oorgespeel word nie. En want dan sou ek gesê het, sit hom heeltemal af. Moet hom net nie weer terugsit nie. Daar's hy. Baie mooi. En ek wil net graag vir julle wys as mens hierdie stukkie lees. Dit is so belangrik vir 'n mens om te weet wat het met Jesus gebeur. En veral as mens nou hier lees in Johannes 18. Hierdie is die ou stad van Jerusalem, lê hierso so. Hierdie is die Kedronspruit. Hierso is die Kedronspruit waar ek nou wys. So, waar hy nou sê, hulle oorgegaan het. En hierso lê die, kon sê die Olyfberg van Jerusalem, waar Jesus opgevaar het op die Olyfberg is omtrent hier waar ek nou wys. En dan die stad, lê hierso is die tempel, die Kedronspruit en die tempel was 'n reuse gebou. Die tempel is nie daai stukkie, dis die binneplein in die gebied om die tempel. En dan lê die hele ou stad, lê hierdie kant so, van Jerusalem. Op die vooraand van Jesus se kruisiging, dis die bosaal, het hy en sy disippels daarso die nagmaal het hy ingestel. En dit was die donderdag aand wat hulle gesê het, dit is my bloed en dit is my liggaam wat vir julle gebreek word en my bloed wat vir julle vloei. En toe van daar af dan sê hy vir hulle in hierdie gedeelte wat ons nou lees, kom ons gaan. Dan stap hulle hier af, en hier sulke trappe af. En trouwens, dis een van die wonderlike gebeurtenisse in Jerusalem. Ons het al daar op die trappies gestaan en dit is wetenskaplik bewys dat die trappe lê al daar vir 'n paar duisend jaar, die paadjie. Dis 'n klein voetpaadjie wat hier aflei. Dis die enigste paadjie wat daar is. Gee mens nogal koue rillings of hoendervleis as jy daar staan en jy weet, jy staan presies op dieselfde vlak en op dieselfde plek waar die Here Jesus met sy voete geloop het. Toe stap hulle hier af van die bosaal af en hulle stap so af na die tuin van Getsemane toe, oor kan die Kedronspruit. Daar kom Judas, hulle in die stuk het ons nou gelees het, neem hom gevange en dan lei hulle hom hier op met hierdie pad weer so op na Kajafas se paleis toe. Dis eintlik hier waar die paadjies ek nou van gepraat het, Kajafas se paleis toe. En daar het hulle hom gevange gehou in Kajafas se paleis en die eerste deel van sy geeseling al begin. Van daar af het hulle hom gevat van Kajafas se paleis af en daar was 'n paleis gewees van Kajafas se paleis af na Herodes, na Pilatus toe, in die Antonio fortress. En dis daar by die fort waar hulle hom die eerste keer verhoor. Van daar af stuur hulle hom na Herodes se paleis toe. Herodes het daar gewoon, dis by een van die stadspoorte. Hier is die mure om die stad gewees in die ou dae. En van daar af stuur hy hom terug soontoe en dan van daar af vat hulle hom so uit na Golgotha toe. So in 'n nag se tyd, en hierdie is nie kilometers ver nie, maar as 'n mens hierdie pad so loop en hierdie pad so loop en so en toe, en daai pad loop hy met die kruis. Daar toe met die kruis so is omtrent 1 kilometer wat hy die kruis moes dra. Maar dan besef 'n mens iemand wat geslaan is, wat gegeesel is, wat die hele nag hulle mee besig is van die middag af, en dit is die lyding wat die Here gedra het. Van die bosaal af Getsemane toe, van Getsemane af Kajafas se paleis toe, na hom gevange geneem het. Van daar vat hulle hom na Pilatus toe, van Pilatus na Herodes, van Herodes na Pilatus, weer na Herodes toe terug en dan uit. En so is die hele pad. 6 groot gebeure wat eintlik die nag met Jesus gebeur wanneer hy hier is. En dan lees 'n mens Johannes 18 en dan kan jy dalk so klein bietjie beter verstaan wat gebeur in hierdie gedeelte wat ons hier lees in Johannes 18. Jesus word gevange geneem. As 'n mens oor vandag se gedeelte dink,
Dan kom daar een woordjie in my gedagte op en dis die woordjie vrywillig. En dis nogal vir my verskriklik belangrik dat 'n mens die woordjie verstaan oor hierdie gedeelte. En dat mens vanoggend ons almal net oor hierdie een woordjie dink, vrywillig. Want dis verskriklik belangrik as 'n mens Jesus se lydenspad lees, sy dood oordink en oor jou eie dood en eie lewe en dood dink. Ek wil sê vrywillig is vir my soos 'n wagwoord. En julle weet mos hoe werk 'n wagwoord, ons in die weermag was. In gevaartye, as jy uit is in die nag, dan moet jy 'n wagwoord sê as jy wil inkom. En daar's elke keer 'n ander wagwoord wat geld. 'n Wagwoord is soos 'n sleutel. As jy by jou huis kom, dan moet jy 'n spesifieke sleutel hê vir jou deur om in te gaan. Volgens as die kerk oopsluit, dan jy 'n spesifieke sleutel nodig. Jy kan nie met 'n ander sleutel oopsluit nie, dan breek jy in. Jy moet die regte sleutel hê om die regte wagwoord te hê om by die regte plek in te kom. En die woord wat ons hier het is wagwoord, is die woord vrywillig. 'n Wagwoord het 'n besonderse betekenis. Ons het op skool ook so 'n bende in die koshuis gehad en dan maak ons altyd vir ons wagwoorde. En dan as iemand nou kampsdag by ons wil deel wees, dan moet hy ons wagwoord ken. En die wagwoord is vrywillig. Vrywillig is 'n interessante woord. Want vrywillig sê ietsie van spontaniteit. Sê ietsie van geniet. Sê ietsie van ek wil. Die woord wil, nie moet nie, maar wil, kom in dit. Ons weet mos ook dat die woord vrywillig oombliklik beteken dat wat ek doen ek baie beter. As jy 'n kind dwing om sy huiswerk te doen, gaan hy dit doen, maar net genoeg. Maar die dag as jy dit reg kry om iemand te kry om te sê, maar ek wil dit doen, en ek wil dit spontaan doen, sonder dat iemand vir my sê om dit te doen, dan gaan daai selfde kind, daai selfde huiswerk net 10 maal beter doen, en baie beter presteer, as hy of sy die dag lus word om dit te doen, en sê, maar ek wil dit doen, en ek doen dit vrywillig, en ek weet hoekom ek dit doen, en daarom doen ek doen dit nie om my ma, my pa, my dwing, en sê ek moet dit doen nie, ek wil dit graag doen. Net soos jy na 'n plek toe gaan, en jy wil so intoe gaan, dan geniet jy dit. Maar as iemand vir jou sê, hoorie, ons moet so intoe gaan, jy is nou nie lus nie, maar jy moet nou maar net gaan, dis jou plig, dan gaan jy ook, maar jou hele hart is nie daarin nie, jy gaan so halfhartig, ek het nou nie 'n keuse nie, ek moet vanmôre kerk toe gaan, as dit is hoekom jy is, dan is jy waarskynlik vanmôre met 'n halwe hart hier, en dan geniet jy dit ook wat ons vanoggend hier geniet, net 'n deeltjie van dit wat ons geniet, of iemand geniet, wat spontaan nie is. As 'n mens dink oor hierdie woordjies, vrywillig, of verplig, moet of wil, in Jesus se lewe, dan is daar 'n paar ander woordjies wat hier uitkom, wat vir my verskriklik belangrik is. En die een woordjie is, as jy oor die woordjie vrywillig dink, is die een woordjie wat vir my belangrik is die woordjie alles. En dit is dat Jesus weet alles. Ons wil baie keer graag weet, mense gaan na fortuinvertellers toe, met die doel om te sê, vertel vir my, wat gaan in my lewe vorentoe gebeur? Ek verjaar nou, hoe lank gaan ek nog hier wees? Wat gaan ek als beleef? Wat gaan die jaar vir my voorlê? Ek dink altyd, dis genade dat ons nie weet nie. Want as elke van ons moes geweet het, hoe loop ons lewe presies vorentoe, sou ons waarskynlik van skok of vrees of wat ook al dood gegaan het. Gelukkig weet ons nie. En daarom weet ons almal, ons lewe net vandag. Ons lewe hierdie dag, en ons geniet hierdie dag, en elke gelowige weet, al weet ek nie hoe lyk my lewe vorentoe nie, ken ek iemand wat weet, en dis vir my genoeg. En ek behoort aan iemand wat weet, en my lewe is mos nie in my hande nie, my lewe is in die hande van die een, wat alles weet van my lewe vorentoe, en wat my lewe bepaal, en my pad bepaal. Maar by Jesus was dit anders. Jesus het presies geweet, wat vir hom voorlê. Ons moet nie vir 'n oomblik dink ooit, dat dinge gebeur maar net met hom nie. In Johannes 14 vers 31, waar die lydenspad eintlik begin het, waar ons so 4 weke terug gelees het, staan daar, staan op, dat ons hiervandaan weggaan. En dan sê hy vir hulle, ons moet Jerusalem toe gaan, en dan sê die disippels, nee, jy kan nie gaan nie, daar's moeilikheid, hulle soek die lewe daar, dis gevaarlik, dan sê hy, nee, ons moet gaan. Jesus stap doelbewus vir hierdie spesifieke paastyd 2000 jaar gelede op pad Jerusalem toe. En Jesus het geweet hoekom hy dit moet doen. Want broers en susters, jy moet onthou, daar was nog nooit in die hele geskiedenis 'n beter tyd as daai jaar nie.
Daar was nog nooit in die geskiedenis van die skepping tot vandag toe 'n beter tyd vir Jesus om te sterwe as die jaar toe hy gesterf het. En ek sê dit natuurlik omdat God weet wat is die beste. Dit was die eerste keer wat een regering die hele wêreld regeer het. En wat daar paaie was, die Romeine was verskriklik goed om paaie te bou oor die hele wêreld. En al hierdie paaie het mekaar verbind. So almal kon skielik op 'n manier hoor. Nie soos vandag met TV nie, maar vir hulle tyd was dit die eerste keer wat 'n netwerk van paaie bestaan het. En daar was een regering wat die wêreld regeer het. Daar was nêrens 'n land. Israel was een van die laaste plekkies wat geweier het om onder die Romeinse regering te staan. En daarom dat Herodes daar aangestel word om die Romeinse regering daar te verteenwoordig. En toe die Romeinse regering sy hand op die hele wêreld gehad. Die hele wêreld onder sy beheer. Die volheid van die tyd. Maar ook die slegste tyd. Want dis die tyd wat die Romeinse keiser regeer en hy het homself tot God verklaar. En hy sê, met ander woorde, ek is die keiser, ek is Caesar, ek is God en ek regeer die wêreld. En dan stuur die koning van die wêreld, God, sy seun in daai tyd na hierdie wêreld. En Jesus weet dit en hy weet met so intoe gaan. In Johannes 18 vers 4 staan daar, omdat Jesus geweet het van alles wat oor hom gaan kom, het hy vorentoe gekom. Hier waar hulle kom om hom te vang, dan staan hier in vers 4 as jy dit lees, omdat Jesus geweet het van alles wat oor hom gaan kom, het hy vorentoe gekom en vir hulle gesê, wie soek julle? So hy vra nie, wat gaan nie aan, wie is julle, hoekom is julle hier nie? Jesus is nie onkundig nie. Hy weet wat kom maak hierdie mense. Hy het dan net nou die nagmaal ingestel, en hy het dan vir hulle gesê, hierdie liggaam van my gaan so gebreek word, my bloed gaan so vloei, en ek doen dit vir julle, kom laat ons gaan. En hulle is hier in die tuin van Getsemane. En hier kom hulle vorentoe, en hy kom na hom toe om hom gevange te neem. Hy weet alles. Die vraag is, wat nog? Hoekom doen Jesus dit? En hoe doen hy dit? En dan is die wonderlike dat hy juis in Getsemane tuin is. Die plek waar Jesus, wanneer hy in Jerusalem was, altyd gegaan het om te bid. Altyd gegaan het om hom af te sonder. So jy moet ook nie vir 'n oomblik dink asof, ag Jesus weet ek moet dit doen en dis nou nie so ernstig nie. Hierdie is die grootste enkele iets wat nog ooit op aarde gebeur het. En hy weet wat gaan gebeur. En dan vra my so af, hoe kry dit reg om dit dan so te doen? En dan staan daar, hy's in die tuin van Getsemane. Hy sê gaan soontoe. En een van die ander evangelies vertel vir ons hoe dat hy daar bid. Dit het nie sommer net so gebeur nie. Die tyd verloop. En die disippels raak aan die slaap. En hy bid. Want dit is die enigste manier wat Jesus ooit sou kon doen wat hy doen. Dat die krag wat sy Vader vir hom gee, en dat hy by sy Vader bid, en bloed sweet in sy Vader, as dit U wil is, kan hierdie beker nie maar my verbygaan nie. Kan dit nie maar anders gebeur nie. En dis maar soos ons ook baie keer is, ek weet dit moet, maar ek wil nie hê dit moet nie, is daar nie elke ander kans nie. Daar is nie. Ook vir Jesus in sy mens wees, bestaan hier die moontlikheid van die vrees van wat kom, want hy is God, maar hy is ook volledig mens, 'n mens net soos ek en soos jy. En hy dink, moet ek hierdie pad loop? Moet ek hierdie pad loop? En wat het gebeur? Dat hulle hom pynig, dat hulle hom gesel, dat hulle hom heen en weer stuur, geboei van kant na kant, 'n hele nag lank, tot die volgende dag, dat hulle hom 12 uur kruisig. En soos hulle met hom besig, en hy weet, maar ek moet hierdie pad loop. En hoe kan hy dit doen? Hy het hom afgesonder. Hy gaan in gebed. Hy bid vir sy Vader, en hy soek die wil van sy Vader. En dan sê hy, nogtans nie my wil nie, maar laat U wil geskied. En as dit is, dan doen ek dit. Dan maak ek hierdie keuse. Wat 'n mens dink nie, het ek en jy altyd so 'n plek? Het jy iewers 'n plek in jou huis? Het jy iewers 'n tydjie wat jy net stil word? Wat jy net as dinge baie keer te veel word. En as dinge nie altyd loop soos jy gedink het nie. Waar jy net alleen kan wees en sê, Here, help my, gee vir my krag. Gee vir my wysheid, gee vir my insig.
laat u wil geskied. Nie wat ek wil hê nie, maar hoe wil u hê moet dit wees, Here? Ek is regtig hier by u, waar jy stil word by die Here. Maar dan is daar nog 'n woordjie wat vir my verskriklik belangrik is, en dis wanneer hy kom en hy sê, dit is ek. Kan jy jou indink, hier kom 'n belaglike groepie soldaatjies, met spiese en swaarde, en Judas saam met hulle, 'n klein groepietjie, belaglik nê, hulle kom om vir Jesus te vang. Hulle dink, hulle kan die seun van die mens vang, 'n klein groepietjie soldaatjies, met hulle petietserige wapentjies, en hulle kom hom vang. Wat doen Jesus? Hy kon hulle weggevee het, maar hy stap vorentoe en hy sê, dit is ek. Laat al hierdie ander gaan. Julle soek nie vir Petrus en Jakobus en Johannes en Filippus hulle nie. Julle soek vir my, hier's ek. Dit is ek. En net dit sê vir my, hoe dat hy vrywillig die keuse maak. Ek dink trouens, as 'n mens mooi daaroor dink, die opskrif wat hier gesit is, Jesus word gevange geneem. 'n Mens sou eerder miskien geskryf het, Jesus gee homself vrywillig oor. Maar dit verduidelik mos die gebeur, hy is gevange geneem, maar hy gee homself oor. Hy sê, hier is ek, vat my, en hulle vat hom, en dan boei hulle hom, vir watter rede weet ek nie, maar seker maar soos dit moet wees, om ook die teken daarvan te gee, dat hy in boeie is, en in kettinge vasgekluister word, juis, dat ek en jy vry kan wees. Juis dat ek en jy nooit weer in die boeie en in die kettinge van sonde en slawerny van die Satan hoef te wees. Hy laat hom vang, dat ek en jy vry kan wees. Hy gee homself oor, dat ek en jy gered kan wees. En hy doen dit alles vrywillig. En ek dink hierdie 4 woordjies, dat hy weet alles, dis vrywillig, hy soek sy krag by die Here, en hy bied homself aan en sê, hier is ek, dit is ek. Dit verduidelik dit vir ons. Maar dit bring dan vir my by die groot vraag. Hoekom is jy vanmôre hier? En hoekom het jy 'n Bybel? En hoekom lees jy Bybel? En hoekom bid jy? En hoekom het jy net nou 'n geldjie in die bordjie gegooi, in die sakkie? En hoekom getuig jy vir die Here? En hoekom het ons 'n lese, ons is betrokke? En hoekom gee jy iets vir iemand anders? En hoekom gee jy om? En hoekom bid jy vir iemand? En hoekom werk jy vir die Here? En 'n mens moet al hierdie vrae vir jouself vra. Ek het vir myself lank tyd terug gevra, hoekom doen jy wat jy doen? Is dit 'n werk? Want jy moet leef, jy moet verdien? Ek hoop nie dit was ooit so. Want ek kan soveel ander doen. Wat jy doen, mag daar net een woordjie oorgeskryf staan. Ek doen dit vrywillig. Ek wil dit doen. Dis vir my lekker om dit te doen. Wat my eie werk betref, het ek al baie keer gesê, ek het nie 'n werk nie. Want dis net 'n voorreg. Dis soos jou stokwerk. Dis jou godsdienst, dis jou lewe. En jy kan dit geniet om dit te doen. Hoekom doen jy dit? Omdat die Here vir jou alles gedoen het. En jy alles vir hom terug wil doen. En omdat jy sy genade lewe, en jy sy genade wil uitlewe, jy doen dit vrywillig. Broers en susters, jy mag nooit dat iewers oor jou godsdienst staan, ek moet nie. Jy mag nie as die ouderling of die diaken by die hekkie instap sê, ag, nou ja, nee, dankie Here vir die voorreg, ek wil. En jy mag nie op 'n Sondagoggend sê, ag, ons moet seker maar kerk toe gaan. Dan moet jy bly. Dan hoort jy nie hier nie. Jesus het nie dit gedoen omdat hy sê, ek moet dit doen. Natuurlik moet hy dit doen. Maar hy doen dit vrywillig. Want hy het die keuse gemaak vir sy Vader. En daarom loop hy selfs hierdie moeilike pad.
Hy sterwe vir my en jou vrywillig, dat ek en jy vir hom vrywillig kan lewe. Nie sterwe nie, maar lewe. Hy sterwe vir my en jou vrywillig, dat ek en jy vir hom vrywillig met my hele hart kan lewe. Dink bietjie oor die woord. Maak 'n deel van jou hele bestaan. Dankie Here dat ek hierdie voorreg het om vrywillig vir U te kan lewe en te dien en saam met U op die pad kan wees. Amen. Dankie Here dat U vir ons goed is. Dankie dat ons saam met U op die lydenspad kan stap. Here, en vanmôre maar net ons gedagtes 'n bietjie wil terugskuif 2000 jaar gelede. En volgende vanaand wil dink hoe hulle U vat van bakboord na stuurboord. Hoe hulle U heen en weer stuur. Stikkend geslaan, moeg, vol pyn, seer. En met al die leuns wat op U neerreën. En intussen tyd met die wete dat U op U skouers van liefde al die sonde van die hele wêreld dra. Ook my sonde. Al ons slegtigheid dra U vrywillig. Dankie Here dat U bereid was om hierdie pad te stap. En ons weet nie hoe om dit te sê nie, Here. Ons het nie die woorde om vanmôre dit te beskryf wat ons dink oor wat U vir ons gedoen het nie. Maar Here, ons vra maar net op hierdie oomblik vir U. Kyk in elkeen van ons wat hier sit se hart. Sien ons dankbaarheid. Sien ons toewyding. Sien ons geloof, sien ons ootmoed. Ja Here, en sien ons liefde vir U. En omdat ons U liefhet, Here, wil ons ook vrywillig vir U lewe met ons hele lewe. Dankie dat U gesterf het, dat ons kan lewe. In Jesus naam vra ons dit. Amen. Kom ons sluit af met lied 393. Lied 393 vers